Môre geliefde, welkom op hierdie koel maandagoggend. Ons woord vir die oggend is wysheid, maar wysheid vir die pad, wysheid vir die weg. Kom ons lees ons teks in Psalm 90. Om ons lewens daarna waarde te skat. Dit moet ons leer, sodat ons 'n hart vol wysheid kan verwerf. Die vorige vertaling sê, die een wat ons seker meer onthou, leer ons daar so gebruik dat ons wysheid kan bekom. Die Here is die een wat vir my en vir jou die pad wys, vir ons wys wat om te doen, waarheen om te gaan, wat om te sê. Hy wil nie ons moet oorhaastige besluite neem nie. Hy wil hê ons moet met hom raadpleeg voordat ons besluite neem, voordat ons foute maak. En onthou, in ons hele proses is hy net 'n gebed ver. En wanneer ek en jy tyd by die Here deurbring, sal ons verseker voel dat hy ons in 'n sekere rigting druk, dat hy aan ons werk, dat hy ons beweeg en dat hy ons 'n droom en 'n visie gee om haar die doelwitte te bereik. Kan jy dink as jy Jesus as jou sakevernoot het? Kan jy dink as jy moet besluite neem? Maar meer as dit, kan jy dink as daar skielik 'n ineenstorting in die markte is? Waartoe gaan jy? Jy het 'n sakevernoot. Geliefde, kan jy jou indink as jy 'n sprong in die geloof moet waag met God aan jou kant? Gaan jy mos nie verkeerd maak doen nie? Gaan jy mos nie bekommerd wees nie? Gaan jy suksesvol wees? So is God in elke faset van ons lewe teenwoordig en nooi hy ons dat ons hom saamneem. En dan wys hy vir ons wat om te doen, te sê en waarheen om te gaan. Om ons lewens daarna waarde te skat. Dit moet ons leer, sodat ons 'n hart vol wysheid kan verwerf. Dit is die dag, dit is die dag, deur die Heer gemaak, deur die Heer gemaak. Kom ons wees bly, kom ons wees bly en verheug daarin, en verheug daarin. Dit is die dag, deur die Heer gemaak. Kom ons wees bly en verheug daarin. Dit is die dag, dit is die dag, deur die Heer gemaak. Dit is die dag, dit is die dag, deur die Heer gemaak, deur die Heer gemaak. Kom ons wees bly, kom ons wees bly en verheug daarin, en verheug daarin. Dit is die dag, deur die Heer gemaak. Kom ons wees bly en verheug daarin. Dit is die dag, dit is die dag, deur die Heer gemaak, deur die Heer gemaak. Here Jesus, mag ek elke dag sy aan sy met U stap, deur die opwindende dinge wat U vir my beplan. Amen. Mag jy saam met my geliefde 'n lieflike dag hê.